Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 294 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. En ons is nou besig met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Ons is besig nou met afdeling 7 van hoofstuk nommer 20, dit is Surah Taha, die duiwelse misleiding. En toe ons aan die engele gesê het, presteer julle self voor Adam, het hulle presteer behalwe Iblis, hy het geweier. Ons het gesê, o Adam, hy is 'n vyand van u en u vrou. Laat daarom nie tot dat hy julle uit die tuin verdryf nie, anders sal julle bedroef word. Voorwaar, dis bestem dat julle daarin nie nakend of honger sal wees nie, en ook dat julle geen dors sal ken of nie blootgestel sal wees aan die hitte van die son nie. Maar die duiwel het hom kwaad ingefluister. Hy het gesê, o Adam, sal ek u na die boom van ewigheid lei, en na 'n koninkryk wat nimmer sal vergaan. Toe het hulle albei daarvan geëet, waardeur hulle naaktheid aan hulle duidelik geword het, en toe het hulle begin om hulself met die blare van die tuin te bedek, en Adam was sy Heer ongehoorsaam, en hy is teleurgestel. Toe het hy sy Heer om uitverkies en tot hom gekeer en hom gelei. Hy het gesê, gaan julle almal hier vandaan voort, want julle sal mekeer se vyande wees, maar daar sal sekerlik 'n leiding van my tot julle kom. Wie dan my leiding volg, hy sal nie mislei word of ongelukkig wees nie. Maar diegene wat hulle daarvan wegdraai, sal in armoede lewe, en op die dag van opstanding sal ons so iemand met blindheid slaan. Hy sal sê, my Heer, waarom het u my met blindheid geslaan, terwyl ek voorheen nog kon sien? Allah sal sê, ons tekens het na u gekom, en u het geen ag daarop geslaan nie. Daarom is u ook op hierdie dag verlate. So vergeld ons die buitensporiges en hulle wat nie in die tekens van hulle Heer glo nie. En voorwaar, die straf van die Heer namaals is strenger en langer van duur. Is dit dan nie vir hulle duidelik hoeveel geslagte en wie sê ou woonplekke hulle nou rondtrek, ons voorheen reeds vernietig het nie? Voorwaar, hierin is 'n teken vir mense met begrip. Join me in the next episode as we continue with the Afrikaans reading of the Holy Quran, the Heilige Quran. Stay well, look after yourself. Alhamdulillah Rabbil Alamin.